Die eerste vermelding van tiende betaling in die Bybel is in Genesis. In hoofstuk 14 ontmoet Abraham vir Melchisedek, die priester van God, die Allerhoogste. Nadat hy sopas al die goed teruggebring het van sy vyande, ontvang Abraham 'n seën van Melchisedek en gee hom 'n tiende van alles. Deur hierdie daad getuig Abraham van sy dankbaarheid teenoor God en sy lojaliteit teenoor hom. Belangrike waarhede kan geleer word uit die interaksie tussen Abraham en Melchisedek voor die daad van tiende betaling. Eerstens, seëninge kom voor tiende betaling. Voor Abraham tiende kon betaal, het Melchisedek hom geseën en gesê, geseënd is Abraham deur God, die Allerhoogste. Dit dui aan dat God se seëning altyd kom voor tiende betaling. Daar is geen tiende sonder 'n vorige finansiële seën nie, omdat ons tiende betaal in reaksie op wat God alreeds vir ons gegee het. Tweedens, God besit alles. Melchisedek wys na God as die skepper van die hemel en aarde. Hierdie impliseer dat Abraham, net soos die res van ons, nie die ware eienaar van sy besittings was nie. Tiende betaling kom dan as erkenning van God se eienaarskap van alles wat ons het. Ons is slegs rentmeesters van wat God aan ons toe vertrou het. Derdens, God het die mag om ons te bevry van kwaad. Melchisedek herinner Abraham dat dit God was wat u vyande in u hand gegee het. Abraham se oorwinning was te danke aan God se intrede, nie sy militêre dapperheid nie. Wanneer ons God op die Sabbat aanbid en ons tiendes en offergawes terugbring, erken ons dat God ons oorwinnings en seëninge gegee het deur die week of maand. Vir diegene wat die vrygewige God van die hemel aanroep, is die onderhouding van Sabbat en tiendes en offergawes terugbring tekens van hulle trou aan hom. Op dieselfde manier word die wat Godsin is, uitgenooi om te deel in sy milddadigheid. Hy wie ons oorvloediglik seën wil hê dat ons hom moet naboots, om ook vrygewig te wees en ander te seën. Mag ons altyd ons begeertes laaste stel en God eerste.